goeiemôre aan allemaal. Ek moet sê, vandag was Fanny, die klok het goed gewerk om die mense vroeg in te kry. En maar Fanny het gesê, ek moet ten minste aangaan tot 1 uur. Dis wat hy gesê het vir my. Ek wil net vir julle herinner, as julle daaraan dink, kyk of julle draai kan maak by die Mission Convention. Dit gebeur by Sedaven. Dis al die informatie is op 'n webwerf wat baie eenvoudig is, missionconvention.com. Julle moet registreer, maar ek dink dit gaan regtig interessante wat se convention in Afrikaans? Is konvensie nie anglisisme nie? Is oké, okay, maar ons weet waar ons praat so. Ek dink dit gaan 'n baie interessante ene wees, vooral om te kyk en te besef wat se sendingprojekte daar al klaar in die gang is en net om te luister, hulle kry een persoon spesifiek wat ek baie hoog kan aanbeveel is Dr. Conrad Vine. Hy is hoof van AFM, Adventist Frontier Missionaries. En as jy net na hom luister, is so inspirerend, en net om te luister wat hulle besig is om te doen, dan besef een mens die uitdagings wat een mens het. So, maak een draai daar so, maar ga na die webwerf toe, al die informatie is daar so, en kom ondersteun dit, en te sien hoe dit gaan gebeur vir die eerste keer. Dis die heel eerste keer, laat ons so iets doen. Ek dink nie, daar was al in enige ander konferensie so iets gedoen nie, so ons is baie opgewonde oor die Mission Convention. Vandag is my Johan, kan jy dit al hierdie ligte afsit? Net daai, nie die rest nie, dan gaan die mense aan die slaap raak dan, en ek kan nie sien of hulle slaap dan nie. Ek weet nie of hulle al agterkom het nie, maar die wêreld is nie besig om te verander nie, hy het klaar verander. Ek weet nie wie van julle dit al agtergekom nie. Hierdie persoon het gesê, dit is Stephen Hawking, hy het gesê, the world has changed, wat het nou gebeur? The world has changed far more in the past 100 years than in any other century in history. The reason is not political or economic, but technological. Technologies that flow directly from advances in basic science. En dis baie waar. As mens kyk hier die geskiedenis en hoe baie die wêreld verander het, kan mens sien dat in die laaste 100 jaar het die wêreld ongelooflik verander. En om julle idee te gee, dis basies wat gebeur het, sal ons sien op die volgende skyfie, dis basies wat gebeur het, jy weet in die laaste paar enkies, nou is dit nie meer van, jy weet, alles raak kleiner, maar die mense raak groter, dit gebeur, en selfs die dieren sikkel ook daarmee, jy weet die troeteldieren, hulle sikkel so bykie daarmee. En hierdie is ongelooflik, hierdie, dit is nou bykie klein, ja, maar het nie mooi uitgekom nie, die ding wat hy daar sien, hulle is bezig om hom in een vliegtuig in te laai, dit was een IBM, dit is een rekenaar gewees, en die capaciteit was 5 megabytes gewees. Ok, 5 megabytes. Daar so het ons SD kaart in 2005, hy is baie kleiner, en hy kan 120 megabytes vat. En dan 2014 is die ene net so groot, hy vat 128 gigabytes. Dis wat ongelooflik net, alles het net kleiner geword en vinniger, alles is ook vinniger. En is baie interessant met jou sosiale media, jou rekenaar het eweskielik baie meer magtig geword as wat hy was. Een mens kan so baie doen op een mens rekenaar deesdae, en deesdae as een mens nie een rekenaar het nie, baie kere dan sukkel een mens om sekere goeders gedoen te kry. En wie kan vir my sê, wat beteken die? Of wat is die? Wat was die? Dit was een stiffy drive, hulle het die prentjie gewys vir een dogtertjie gesê, nee, ek weet wat dit is die save knoppie op Word, dis wat het is, want sy het nog nooit een stiffy drive gesien nie. Interessante dinge net gebeur, en dinge wat radikaal was, is nie meer nie, hulle verdwijn. Hierdie is ook een van die dag, die cellfoon sê vir die jonger cellfoon, that's right dear, our ancestors had tails. Wie van julle het nog een telefoon in die huis met een koord? Daar sê, daar is nog een paar, wie gebruik hom, of hy staan maar net daar in die kas, ingeval, ergens die batterij nie werk nie. Maar dit is baie interessant hoe dinge verander. Hier is nog ene, julle onthou hierdie ene, nou dit werk so, die iPhone as hy val, dan breek die skerm, die ou Nokia's as hy geval het, het die grond gebreek.
Ek weet nie hoeveel al daai's gehad het nie, dit was, jy kon hom gooi, jy kon enigiets doen, hy breek nie. Vandag, die eerste ding wat een mens koop, as een mens een cellfoon koop, as jy koop een houer vir hom, en iets wat jy opsit om hom te beskerm, en hoe sterker, hoe beter, want jy weet, ergens langs die pad, dan val hy in, en dan breek hy. En die cellfoon het deel geword van ons alledaagse lewens. Dit is nie meer snaaks om dit te nie, en jare terug was, as ouwe meisie uitgegaan het, was daar niks gewees nie, dit was net hulle twee gewees. Deesdae is het hulle twee en twee cellfone, gewoonlik, maar hulle is nog steeds gelukkig. Jy weet, dit verander, jongmense, hulle werk daarin en alles gaan goed. Jou sociale media het ook rarig die wereld verander, net die manier hoe ons communikeer, hoe ons met mekaar praat, en hoe makkelijk ons met mekaar kan praat. Daar is een van my vriende, hy stuur vir my gereeld boodskappe, maar baie boodskappe. Ek weet nie of julle dit ook kry op julle WhatsApp. Jy kry die lang baie boodskappe. En dan baie keer antwoord ek om nie, want ek het nie tyd om 3 bladsye te lees op die foon nie. En dan as hy nie antwoord kry op WhatsApp nie, dan stuur hy vir my een op Facebook. En as nie daar, en dan vind hy ander manier, maar ergens langs die pad, dan maak jou cellfoon een geraas. Hier het ook baie interessant, dit is altyd vir my lekker, ek kyk na ons vakantiefoto's, toe dit nog foto's was, wat jy met die camera en die film moes geneem het. Die foto's was gewees oor waar mens was, soos jy sien daar so, is 2 mense wat speel, dis die see, dis dinge wat hulle doen, dit was waar ons was, dan sien jy, dit was cinema Margate, en dan kan jy Margate sien in die foto's. Dis hoe dit was. Vandagse vakantiefoto's is baie anderster, dis soos die aan die rechterkant. Ek neem hulle met, ek moet in die prentjie wees. En ek kyk eintlik, as jy dit vergelyk, die ou foto's was foto's van, dit was ons huis wat ons gebly het, dit was die strand wat ons by gaan swem het. Vandagse foto's is, ek is op die strand, en die strand is in die agtergrond, maar ek is daar. En die cellfoon is so slim, hulle sê vir jou selfs waar die foto geneem is, jy hoef nie eers dit in te sit nie, dit is regtig iets ongelooflijks. Die manier hoe ons praat en dinge wys vir die wereld, het ook baie verander. As mense kom kuier, wie van julle het nog fotoalbums? Tik fotoalbums, ek sien dit paar. Maar baie kere, ek weet die jongmense en ek, jy hoop hulle bly maar net in die kas en bly daar, want jy wil het nie vir die mense wys as hulle kom kuier nie. Deesdae, as jy praat met mense en jy praat van iemand en hulle weet nie wie dit is nie, dan sê, wacht gauw vas, jy gaan gauw op Facebook en jy het een foto van daardie persoon. En jy wys vir hom, dan weet hulle allemaal van wie jy praat. Baie interessant hoe dinge verander het. En hier is ons nog een woord vir julle. Die woord is no-like-a-phobia. En dit is the fear of not getting any likes. Ok? As julle kan die jongmense vraag wat dit is, dit is baie belangrik. En baie interessant, Mornay hierdie het baie verander, die manier hoe mens hardloop. Mornay sê vir my, dit is nie meer hoe hy hardloop nie. Ou daar, het jy, voor jy gehardloop het, het jy gestrek, dan het jy gaan hardloop, en dan het jy water gedrink. Mornay sê, dit is nou klaar, hy doen het anderster, hy doen het nou so. Voor hy gaan om te hardloop, kry hy eerst die playlist, om te sê wat sy liedjies hy gaan na luister, en dan terwyl hy hardloop, neem hy een foto van hom, wat hy hardloop, en dan na die hardloop, dan maak hy seker om daar die foto op Facebook of op Instagram waar ek al te sit, dat allemaal van sy vriende weet, hy het gehardloop, en ook hoe ver hy gehardloop het. So, oefeninge het verander, en ook met die oefeninge het die persoon, ons samenlevingse selfbeeld het ook anderster het verander. In andere woorde, wat ons sien as mooi verander, en daar is maniere, soos bijvoorbeeld, hierdie twee dames is dieselfde dame. En sy het baie hard geoefen, maar sy het nie eindelijk geoefen nie, sy het net meer geld betaal, en toe lyk sy nou so. So al het een mens nie altyd nodig om te gaan oefen, nie kan een mens anders te lyk. En dit is baie interessant, niemand het regtig omgegeet toe sy so gelyk het nie, toe sy so lyk, gee allemaal om. En nou het sy baie volgeling op Instagram en Facebook, en sy is tevrede. So dit is baie keer hoe dinge gaan. Ek weet nie of julle al dit gedoen het nie, voor cellfone het ons gestry. Ons het gesit en daarboe sien hulle daar so, hulle praat oor Barbra Streisand en hulle stry, want ons het nie geweet nie, of ons het gedink ons weet. Vandaag stry mens nie meer nie, jy gaan vinnig op jou cellfone en jy sê die antwoord is 6, of die antwoord is 7, of dit is die antwoord einde van die gesprek. So, en baie interessant, jou opinie, sorry, hierdie is niet so mooi uitgekom nie, jou opinie op die internet is een leeuw wat brul, maar in die rechte lewe is het dalk net een klein kykie wat een bykie mel. So, baie keer op die internet is een mens geneig om rarig
te sê wat jy dink, en allemaal lees dit, en, maar in die rechte lewe, dan is dit een bietjie moeiliker, dan is jy stil. En as, baie keer as mens persone sien in die rechte lewe, en wat jy sien op die sociale netwerke, dan denk jy, maar is dit diezelfde persoon? En wat interessant, die hele wereld, oral so die wereld, groei sociale media ontzettend vinnig. Allemaal is op dit, allemaal gebruik dit. En wat vir my rarig mooi is, is dat die sociale netwerke het nie onderscheid getref tussen ouder en jonger nie. Een van my vriendinne, haar oma, is ook op WhatsApp. Sy praat gereeld met haar oma, en sy sê, kyk, en haar oma gebruik al die afkortings, LOL, en sy gebruik die gesiggies en alles. En as mense dit sien, dan, gisteraand praat ek met die dame, ou dame in een van my andere kerke, en sy sê, leraar, ek moet vir jou informatie stuur, kan ek het sommer vir jou WhatsApp? Ek sê, vir jou nie, asblief, dan nie stuur dit. En dit is so makkelijk vir hulle ook om het te gebruik. Het is baie interessant, die hele wereld gebruik het, maar, die wereld het ook in een baie interessante manier verander. Ons is baie sociaal, maar, ons is ook, terselfde tyd, is daar baie mense wat baie alleen is. Op Facebook het hulle baie vriende, op die internet het praat hulle met baie mense, maar deur die dag praat hulle met niemand nie, en hulle is eintlik baie eensam, en is baie makkelijk om voor een rekenaar te sit met al die mag in die wereld, met al rekenaar en wifi en internet, maar nog steeds het jy eintlik niemand daarso vir jou nie. En dis ongelukkig hoe die wereld baie verander het. Daar het iets gebeur wat ons met baie meer mense kan contact maak, maar terselfde tyd verloor ons daar die contact, en eindelijk wat die wereld nodig het, baie meer van, is liefde. En liefde kom nie noodwendig dier, ek stuur vir jou net een boodskap in die liefde, baie kere kom waar jy die persoon tot persoon moet met die persoon communikeer. En dit raak baie meer moeiliker vandag, om die wereld so verander het. Nou, kom ons, die vraag wat ons wil vraag is, die wereld het verander, het ons verander. En ons as mense dat verander, het vir ons die vraag, het die kerk verander? Hoeveel het die kerk verander sedertdien? Ek onthou, een van ons lektore het altijd gesê, toe hy jong was, gaan een kerk toe, en hy sê, toe was die reël gewees, al die dames moes hoedens dra. Ek weet nie wie van julle onthou dit nie. En hy sê, dan sit hy in die kerk, en hy moes stil sit, hy kon nergens heen gaan nie, hy het gesit, sy pa was die kant, en sy ma was die kant, want dit geweet, hy stout, so hy moet net daar sit. En dan sê hy, nou sy reg vir wat ook al kom, en dan kom sit die tannie voor hom, met net so groot hoed. En hy sê, hy kon aan die kant net die een syfer van die lied sien, wat hulle moet sing, en aan die ander kant die ander syfer van die lied. Hy sê, dis was sy kerkgang gewees, en hy moes maar daar sit en luister, en ma en pa is langsom, het ons verander, en die groot vraag met die verander is, goed, ons het verander, maar kan die mense sien dat daar een verandering in ons plaasgevind het? Of as hulle van ons dink, as hulle van ons praat, sê hulle, maar weet jy wat, hulle is maar diezelfde. Of kan mense iets in ons sien wat verander het? Iets wat sê, die mense sê, ons kan sien, daar is definitief een verandering. Ek nooi om saam met my te blaai in julle Bybels na Lukas toe. Lukas hoofstuk 19. Lukas hoofstuk 19, en dis een baie bekende story, dis die story van Zaccheus. Maar twee dinge wil ek gauw vir julle uitlig, ek lees net vir ons die eerste vers, dit sê, Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was een man met die naam Zaccheus, die hooftollenaar, een ryk man. Nou net in daar die twee teksties sê dit baie, Jericho was een stad gewees wat eindelijk op sy gesit was vir die priesters. So hulle was daar. En nou, jy sou dink dat dit sou moes een stad gewees het waar daar rare genade was. Want al die priesters was daar so. En boop dit was die tollenaars ook daar so, was baie tollenaars gewees. En hier so lees ons van Zaccheus, en hy was die hooftollenaar, een baie ryk man. En as ons so lees my historie, ken ons die historie, Zaccheus was baie kort. Nou ek kan nie dink hoe kort hy was nie, want oor die algemeen is, toe ons het gesien toe ons in Israel was, die Joodse nasie is redelijk kort. Hulle is nie bekend vir hulle verspring of hulle hoogspring nie, hulle is redelijk een kort nasie.
En so vir Saggeus om so kort te wees, dat hy nie oor die mense kon sien nie, moes hy ongelooflik kort wees. Nou, ek weet nie, die enigste persone wat ons gesien in Israel wat groot was, was hulle geheime dienste gewees. Ek weet nie hoe kry hulle daai manne so groot nie. Hulle is, en dan kyk jy na hulle, dan kyk jy na die rest van die mense, en dan besef die mense, ek weet nie wat hulle doen nie, maar hulle kry sekere mense groot, maar die algemeen is die mense redelijk kort. Nou, Saggeus was nog so kort, dat hy nie oor die mense kon sien, om Christus te sien nie. En ons ken die story, hy gaan klim in 'n vyeboom, en net om Christus te sien. En Christus stap met baie mense, en Christus gaan stop, reg onder die boom. En weer eens, hy sê, Saggeus, hy sê dit vers 5, toe sê Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gauw af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. Hy het toe gauw afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Vers 7, almal wat gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man thuis. Waar het die verandering plaasgekom? Het daar 'n verandering plaasgekom in die menigtes wat hom gevolg het? Want net 'n paar hoofstukke terug, kla die mense weer, omdat Christus by sondaars en tollenaars eet. Maar weet jy wat, hier Saggeus, en hy klim in 'n boom op, iets wat 'n ryk man nie behoort te doen nie. Ek weet nie wie van julle het al probeer boomklim nie. Toe ons jonk was boomklim maklik gewees. En ek onthou, ek was in matriek gewees, en die huis wat ons ingeblei het, het baie avokado pere, 'n boom gehad met avokado pere. Maar hulle het baie hoog gesit. Nou wil ons van hulle kry, want hulle is ryp. En toe het ek en my ma besluit, ons gaan sommer in die boom inklim. Dit het nie baie lang gehou nie. Ons het bietjie meer seer en ons het geen avokado pere, ons het maar net daar gelos en gewag dat hulle afval. Want vir 'n groot mens is dit nie maklik om bome te klim nie. Vooral 'n ryk man, hy het deftige klere aangehad. Jy sukkel om boom te klim in 'n pak klere, of netjies se klere, want eerens skeer dit, maar Saggeus, hy doen iets, want het is vir hom so belangrik om Christus te sien, en Christus sien dit, en Christus sê vir hom, kom af, ons gaan saam eet. Wie het verander? Wie kon hulle die verandering in sien? Maar dit stop nie daar nie, Christus gaan na hom toe, en Christus, nadat Christus by hom was, lees wat sê hy die volgende, hy sê, maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Nou, in die kinderverhale was het interessant, die foto wat hulle, of die skildery wat hulle gedoen het, was Saggeus, en hy het by 'n oop venster gestaan op 'n dubbelverdieping, en hy het geld gevat en uitgegooi vir die mense. Dit was die idee. Maar toe dog ek nie hou vas, wat se werk het Saggeus gedoen? Vandag, vir wie sou hy vandag gewerk het? Hy sou vir SARS gewerk het. Nou, wie het belasting onlangs gedoen? Wie is opgevonden oor die belasting? Hoekom? Want hulle doen nie sommer, okay, weet jy wat, jy het hard gewerk en dit is alright nie. Nee, hulle soek tot die cent. Dit is interessant as mens praat met iemand wat dink aan nommers en syfers, dan werk hulle tot op die cent. Een van my kerk is tesourier, hy het die boeke van die kerk gedoen, en hy was uit met 20 cent. Nou, as dit ek was, het ek gesê, 20 cent is nie te sleg nie, kom ons gaan aan. Vir hom was dit nie genoeg nie, hy het gegaan, hy sê, het om die huis gestap een paar keer, en toe weer gaan sit, en toe vind hy waar hy 20 cent uit is, en toe sy tevrede. En dit was die type man wat Saggeus was, so, eerstens moes hy 50% van al sy geld uitwerk. En dan moest hy teruggaan op die boeke en uitwerk wie hy ingedoen het en uitwerk hoe om hulle 4 keer so veel terug te betaal. Dit was nie net 'n per ongeluk, luister, ek dink ek het geld van jou gevat, hierso is R200, ek dink dis wat ek jou skuld nie. Nee, hy het gaan alles uitwerk. En ek dink nie, ek weet nie of hy dit self gedoen het nie, of hy die persoon onder hom gevra het en sê, help my gauw, ek moet dit uitwerk. Kan julle dink wat dit gedoen het by sy kantoor, waar hy gewerk het? Kon mense sien dat hy het verander? Ek dink, allemaal het gesê, wat is fout? Dan nog, om verder te vat, hoor mense, klop by die deur, en iemand sien, dis Saggeus, hulle allemaal ken hom, hulle allemaal het geweet wie hy is. En nou skrik die persoon in die huis, want nou, hulle weet, as Saggeus kom, is dit geld vra. Hulle moet geld gee. En wat sê Saggeus vir hulle, hy sê, luister, ek is jammer, ek het van julle gesteel, ek wil dit 4 keer teruggeef vir julle. So, en nou, nog verder te vat, al die dames van die dorp, hulle kom
bij mekaar, hulle drink koffie. En die een is baie opgewonde, sy sê, my man gaan my uitvat na baie deftige restaurant toe. En sy sê, maar hoekom? Sy sê, nee, my man het een bykie extra gekry. Sy sê, waar het jou man nie extra gekry? Sy sê, nee, Saggeus het vir hom terugbetaal. Sy sê, nee, jy jok nou, want Saggeus betaal nie terug nie, hy vat. So waar het jy die geld gekry? Sy sê, nee, Saggeus het na ons huis toe gekom, hy het vir ons jammer gesê, en hy het vir ons die geld wat hy van ons gestee het teruggegee, 4 keer soveel. Kan julle dink hoe daar die hele dorp aan die praat was, oor een man en besef het, maar weet jy wat, hierdie man is nie dieselfde nie. Iets het gebeur, iets het verander, en allemaal moet vraag, maar wat het oor sy leven geloop, dat hy so verander het? En weet jy wat, alles gaan terug en sê, weet jy wat, hy het Jesus ontmoet. Daar Jesus van Nazareth het deur Jericho gekom, en sy geest het hom ontmoet. Kom ons gaan luister, want dalk is daar iets wat Jesus vir my kan sê, wat my leven so sal verander, dat ander mense kan sien, iets het verander. Daar was een interessante, julle allemaal ken Steve Jobs, hy het die Apple en die iPhone en al die goeders, dit was sy idee gewees, en toe sy maatskapie begin groei het, toe vraag hy vir een van een persoon wat hy ken, om hom te help met sy bezigheid, die Apple bezigheid, en hy, die ander persoon, net toe Steve Jobs vir die persoon vir hom te help, het hy klaar een werk aanvaar, een baie hoë, goeie werk, by Pepsi. Pepsi is die hy competeer altijd met Coke. En hy het vir Steve Jobs gesê, weet jy wat, Steve, ek het klaar ja gesê vir hulle so, en dit is een goeie werk, hulle betaal goed, en ek dink, ek gaan daar bly. Steve Jobs het so bykie gedink, toe sê vir hom, weet jy wat, jy het te kiese vandag hierso. Jy kan geld maak door suikerwater te verkoop, of jy kan my help om die wereld te verander. En hy toe vir die persoon het toe vir Pepsi gesê, weet jy wat, ek gaan eerder vir Apple werk. En toe ek dit hoor, toe besef ek, maar is dit nie wat die Here van ons vra nie? Is dit nie wat hy van sy disciples gevra het nie? Hy het vir sy disciples die kees gegee, hulle kon bly om net vis te vang. En dit sou hulle werk gewees, en dit is wat hulle sou gedoen het. Of hulle kon deel wees van iets wat die wereld sou verander, want Christus het geweet, hierdie jong manne wat hy roep, gaan nog iets ongeloofliks doen. Daar is so'n mooie tekstie in Handelinge. En dit is Johannes en Petrus. Nou, Johannes, baie interessant, wat was sy bynaam gewees? Hy en sy broer het hulle bynaam gehad. Die seuns van die donder. Nou, baie interessant, gaan ek lees een bykie en kyk, weet hulle die bynaam gegee. Baie interessant. En Petrus, so hierdie twee, en hulle was al by vissermanne gewees, en hierdie twee manne, hulle is bezig om te praat met duisende mense. Uiteindelik is hulle voor die Joodse raad, in Handelinge 4 vers 13 sê dit, die Joodse raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet, dit is maar ongeleerde, eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus. Dit maak die verskil. Sonder Christus sou hulle maar net ongewone, ongeskoolde mense, vissermanne gewees het. En het sou glad nie voor die Joodse raad of voor duisende mense kon staan en preek nie. Maar omdat hulle met Christus was, het hulle verander. En die mense kon sien, maar weet jy wat daar die mense het verander? Broers en sisters, die wereld het verander. En die vraag is, het ons verander? As mense na ons kyk, kan hulle sien daar het een verandering ingekom en kan hulle sien, maar weet jy wat daar die verandering was as gevolg van die feit dat hulle Christus ontmoet het. En dat hulle saam met Christus stap en dat Christus deel is van wie hulle is. En die wereld verander so vinnig. Ons moet saam met dit verander. Nie om meer volgelinge op Facebook te kry nie, nie om meer likes op Instagram te kry nie, maar om meer liefde te kan gee as wat ooit gegee was. Want die wereld het dit nodig. Mense het meer as ooit, het hulle daar liefde nodig wat ons vir die mense kan gee. En dit is wat die Here van ons vra. Hy sê, wil julle aangaan net soos julle aangegaan het, of wil julle deel wees van iets groter wat die wereld gaan verander? Broers en sisters, dis tyd nou, vandag, vir ons om liefde te wys en die louwarmigheid een kant te los en te sê, weet jy wat, ons is nie tevrede met louwarm nie, ons wil aan die brand wees. En as ons dit sê, dan sê die Here, weet jy wat, kom saam en ek het iets ongelooflijks wat vir julle wag. Maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak waar vandaan jy kom nie. Die Here kom nou elkeen van ons toe vandag en sê, wil jy aangaan soos normaal en louwarm wees of wil jy aan die brand wees en my volg? En dis wat die wereld nodig het. Dis raak baie koud in die wereld en hulle het daar die vuur nodig.
daar was een van ons evangelisten het reeks pogings gehou, en die een aand toe hy preek, toe preek hy van Christus wat levens kan verander, en mense kan vergewe, maak jy saak wat een mens gedoen het. Toe hy klaar is, is sy hotelkamer was nie ver van die lesing onthaal afgewees nie, en lesing lokaal, en toe hy huis toe stap, toe eweskielik voel hy 'n paar hande aan sy aan hom, en die persoon trek hom in 'n kamer in, en sluit die deur, net so reguit van die straat af. En eweskielik raak hy 'n bietjie bekommerd, want wonder wat gaan nou aan. En hierdie persoon staan daar voor hom, hy ken die persoon nie, hy het nie die persoon by die vergaderings gesien nie, maar die persoon het gehoor of geluister. En die persoon sê vir hom, glo jy wat jy gepreek het, vanaand? En die evangelist sê vir hom, ek glo dit, anders sou ek het nie gesien. Hy sê, nee, glo jy dat Christus enig iemand kan vergewe? Maak nie saak hoe sleg hy is nie. Hy sê, ek glo, hy sê, nee, jy het nog nie die story gehoor nie, laat ek jou my story vertel. Hy sê, ek is een groot naam hierso in die dorpie. Ek besit die lokale kroeg, en ek besit ook die lokale dobbelhuis. Sê, maar wat ek doen, ek maak seker om die kaarte te merk, en ek maak seker dat as mense inkom, hulle uitstap sonder 'n cent op hulle naam, want ek weet, ek het 'n manier om al hulle geld te vat. Dan, dit hou nie op daar nie, die kroeg, die vrouens bring hulle kinders na my toe, dan is daar die kind aangerand, dier die pa, dan vra hulle my, hulle smeek my, dat ek nie meer vir hulle man moet alcohol verkoop nie, dan jaag ek hulle weg, ek gee nie om nie. Kan die Here iemand soos ek vergewe? Die evangelist het vir hom gesê, hy kan, en hulle het gebid, en hy is daar weg. Die story gaan, die man gaan terug, hy het die vrou in 'n klein dochterkie gehad, en hy sit op 'n stoel, en die dochterkie kom ingehardloop, en sy sê, pa, die kos is reg. En die man sê vir die dochterkie, dankie, sê vir jou, maar ek sal nou daar wees. En die dochterkie skrik, want dis die eerste keer dat sy hom so oor praat. Gewoonlik was daar altyd vlug voor die deel van sy gesprek gewees. Sy hardloop na maat en sê, daar is iets fout met pa, daar is groot fout. Maak hom ingehardloop, en hy sê vir al twee, kom sit sit in my skoot, en hy sê vir al twee, ek is jammer vir wat ek gedoen het, vir wie ek is, jylle het 'n nuwe pappa gekry. Daar die aand het hy al die drank by die waspak afgegooi van die lokale kroeg. Hy het al die kaarte wat hy gemerk het opgeskeer en het toegemaak. En tot vandag toe het hy die Here aanbid en was Here nommer 1. Maar broers en sisters, dis wat die Here kan doen, hy kan mense verander. En die vraag is, laat ons hom toe om my ook te verander. Want in die wêreld wat die heeltyd verander, het die Here mense nodig, volgelinge nodig, wat bereid is om saam te verander. Om te sê, maak jy saak wat gebeur nie, maak jy saak hoe vinnig dit verander nie, ons is ook bereid om te verander, want ons het die liefde wat ons vir die mense daar buite wil gee. Amen.